Welkom by die Groot Ontbyt. Ek het die voorreg om so 'n bietjie boeke te gesels met Leonie van Rensburg van Graffiti Boeke. Baie welkom, Leonie. Dankie, Henry, goeiemôre. Ek sien interessante boeke wat ons vandag gaan bespreek en ek weet nie moet ek benoud raak as ek die omslag van die eerste ene sien nie, maar dit lyk treffend. Ja, ek dink jy kan maar by voorbaat benoud raak. Is 'n baie baie treffende omslag, so jy net nou ook gesê het. Hierdie is ons het so rukkie terug gesels oor Madeleine Rust wat die boek geskryf het, Kanker Schmanker, oor haar oorwinning, en hierdie is nou haar eerste speurroman daarna. En dis omtrent die sewende boek wat sy nou skryf en dis 'n heeltemal 'n nuwe karakter. So dis 'n nuwe beginpunt. En hierdie titel is Doodsengel en is uitgegee deur Lapa Uitgewers. Nou, is dit 'n vergeldingsdrang wat iemand laat moor of kan dit die psigologiese nagevolge van traumatiese kinderjare wees? En nou die nuwe karakter in hierdie boek is 'n vrou met naam van Magdalena en haar siege en liggaam is kleintyd deur haar stiefpa verwoes. Dit agtervolg haar en dit maak van haar 'n teiken. En dan om haarself te beskerm, ontvang sy onderrig in eeueoue gevegskuns. En hierdie gevegskuns en die kuns wat sy aangeleer het, dit rus haar toe, nie net om te beskerm nie, maar ook om te moor. En dan sluit sy aan by 'n vigilante groep om te doen wat die gereg nie kan doen nie. En sy vlek 'n pedofiel netwerk oop en sy stel haarself aan nog vervolging bloot. En Magdalena het op hierdie stadium van haar lewe niks meer om te verloor nie en sy moor vir die derde keer. En hierdie keer kies sy om te vlug. En daar's 'n groep vigilantes, sal hulle daarin slaag om haar moord toe te smeer of sal die groot polisieman sy woord gestand doen en die moordenaar aankeer? Hierdie, soos ek gesê het, is haar sesde boek en dit het 'n splinternuwe hoofkarakter. So as jy hou van Madeleine Rust en jy hou van 'n bietjie lekker intrige, uitstekend geskryf. Leonie, ek dink ons moet maar vir Madeleine kontak, want hierdie klink vir my na 'n perfekte verhaal vir 'n reeks. Ja, ek dink as ek reg is, dan dink ek gaan hierdie die eerste in 'n nuwe reeks met 'n nuwe karakter wees. Sjoe, So, dit is verskriklik. Sien uit Dit daarna. klink nogals, maar ja, jy gaan maar moet. Ek weet nie of jy hierdie boek in die aand noodwendig wil